Geagte vrienden, welkom terug bij die Kerk in Afrikaans. Vandaag gaan ons een beetje gesels oor eerlijkheid. En ek wil vir u baie interessante stukje lees uit 2 Konings 12 uit, oor mense wat rarig baie eerlijk was. Kom ek lees vir u wat staan in 2 Konings 12. Joas het vir die priesters gesê, neem al die geld wat as gewyde gawes naar die huis van die Here toe gebring word, die geld wat gecollecteerd wordt, die waarvoor elkeen persoonlijk aangeslaan wordt, en die wat als vrijwillige gaves naar die huis van die Here toe gebring wordt. Die priesters met die geld in ontvangst neem bij die wat het bring en die tempel daarmee herstel, ooral waar daar bouwvallige plekken is. Die priester Jojada het 'n kus gevat, 'n gat in die deksel geboor en het langs die altaar neergesit, rechts van waar een mens die huis van die Here binnenkom. Die priesters wat bij die drempel wacht gestaan het, het al die geld wat naar die huis van die Here toe gebring is, daarin gegooi. Toe hulle sien dat daar baie geld in die kus is, het die sekretaris van die koning samen die hoëpriester naar die tempel toe gegaan en die geld wat in die huis van die Here was in een sak gesit en gaan tel. Hulle die afgetelde geld oorbetaal aan die werksvoormanne wat vir die huis van die Here aangestel is. Die het het oorbetaal aan die skrynwerkers en bouwers wat die werk van die huis van die Here moes uitvoer. So ook aan die messelaars en die klipkappers om hout en gekapte klip te koop om die herstelwerk aan die huis van die Here te doen. Kortom, om alle uitgawes aan die herstel van die tempel te dek. Hulle het nie die manne laat boekhou van die geld wat hulle aan hulle oorbetaal het nie. Dit is aan die voormanne gegee wat die werk eerlijk uitgevoer het. Vrienden, ek werk op die oomblik in die constructiebedrijf. Ek verdien nie geld of een salaris vir my werk as 'n dominee nie, so ek is eintlik 'n tentmaker. So ek verdien my geld deur 'n vragmotor te bestuur en ek bestuur 'n vragmotor wat in die constructiebedrijf werk, 'n tipper vragmotor, so ons laai goeders op op enige constructieplek of enige constructieplot en laai dit af op ander plekke of ons gaan haal klippe en bring dit naar die constructieperseel toe of die bouperseel toe of wat ook al en sodat die bouwers gebruik dit dan. Nou die constructieomgeving is een van die moeilijkste omgevings vandaag in die wereld en misschien maar een van die meest corrupte wat daar is, want allemaal in die constructiebedrijf wil geld by mekaar steel, of wil mekaar op een of andere manier onderdeur loop. So dit is een bitter moeilike omgeving waarin ek werk, en ek sien elke dag hoe dat mense oneerlik is. En dit is so hartseer, ek weet nie of die constructiebedrijf oor die hele wereld so corrupt is nie, maar ek sien elke dag aan my werk hoe mense oneerlik is, en hoe baie regulasies moet ingebring word, en hoeveel geld moet bestee word, net om die bedrijf te reguleer, net om op 'n bouperseel die goedere te beheer, en van boek te hou wat in en uitkom, en al die mense wat nou daar werk natuurlijk, ook type van te polisieer, want korrupsie, skelms en oneerlike mense is so besaai in die constructiewereld, en dit is so hartseer. Maar die stukje wat ons al gelees het vandag, is ontzaglik interessant, van hoe die tempel herbou moes word, en die koning het opdracht gegee, dat daar geld ingesamel moet word, want die tempel was baie bouvallig, vir baie jare het die konings nie aandag gegee aan die tempel nie, want hulle het afgode gedien. So Joas het toe nou besluit dat die tempel herstel moet word en hulle het 'n kus by die ingang neergesit en die mense het hulle offergawes daarna toe gebring en daar was baie geld uiteindelik in die kus. En toe het hulle na die koning toe gevat en dis getel en dis toe nou uitgedeel aan al die konstruksiewerkers. En daar is nie van hulle rekenskap gevra nie. Daar is geen boek gehou van die geld wat aan die constructiewerkers uitbetaal is nie. Daar is geen audit gedoen oor die geld wat aan die constructiewerkers uitbetaal is nie.
Konstruksiewerkers was eerlijke mense. Hulle het die geld uitbetaal aan die skrynwerkers, die bouwers, die meselaars, wiever ook al, die klipkappers. Hulle het al die materiaal aangekoop en niemand het 'n audit gedoen oor al die geld wat uitgegee is nie. Vriende, die kisvol geld was 'n groot klomp geld. Ek dink die herstelwerk aan die tempel het seker derduisende euro's beloop, as ons dit in vandagse terme moet uitdink. En van die derduisende euro's wat by mekaar gemaakt is, is daar geen audit gedoen nie, want die mense wat die werk gedoen het, was eerlik. Vriende, en dit is hoe ons leef in die huisgesin van Jesus Christus. As ons as kinders van die Here saam met Jesus in die aand aan die tafel sit na harde dagse werk, dan hoef daar niks te wees waaroor ons skaam hoef te wees nie. Voor Jesus se aangesig in die huisgesin van die Here is ons eerlik. As mens vir 'n kind van die Here 'n werk gee, as mens vir een van Jesus se volgelinge 'n opdrag gee en jy betaal vir hom geld vir die opdrag wat jy hom gee, hoef jy nie 'n audit op hom te doen nie. Want hy's eerlik. Dis hoe ons moet leef. Oral waar ons as Christene dan betrokke is in die wêreld, vriende, moet dit eintlik so werk dat niemand ons werk, ons geld, die uitgawes wat ons aangegaan het, dat niemand dit hoef na te gaan nie. So moet ons leef. Dat ons 'n besigheid bedryf of in 'n besigheid werk met groot geld werk en nie eers 'n audit nodig het of 'n audit verslag nodig het nie. So eerlik moet ons as Christene leef. Dis hoe dit in die koninkryk van God werk. As ons volgelinge van Jesus is, dan is ons radikaal eerlik. Soveel so dat niemand ons hoef te polisieer nie, dat daar geen papierwerk hoef te wees nie, dat daar geen audit hoef te wees nie, want so eerlik moet ons wees. Vriende, want oneerlikheid veroorsaak baie skade in die wêreld en die mense wat die prys vir die oneerlikheid betaal is die armes. Kom ons dink maar aan 'n bouperseel waar daar 'n klomp kontrakteurs werk en daar 'n klomp dinge aan die gang is. En as daar oneerlikheid is en as daar mense in daardie op daardie bouperseel werk wat daar is om geld te steel van ander, om swak produkte af te lewer, om swak werk te maak net om geld te spaar omdat hulle geldgierig is. Op die ou end moet daar meer polisieering wees, dis duur om regulasies in te stel, dis duur om meer en meer mense te kry om die papierwerk ag te kry. Daar's meer papierwerk wat moet gedoen moet word, daar's meer administrasie, dis meer en meer mense. En wie betaal die prys? Wie kry op die ou end minder geld? Dis maar die werkers, die ouens wat heeldag sweet, wat hard moet werk, swaar moet kry in die wind en weer en die son en die wind, in die koue. Dis hulle wat op die ou end minder geld kry. So wanneer daar oneerlikheid en wat daar korrupsie in die wêreld is, dan bring dit net swaar vir almal. Daarom is dit so hartseer of so verkeerd as mense oneerlik is. Voor Jesus se aangesig, sy kinders is eerlik. Vriende, as ons in die wêreld as Christene 'n impak wil maak, dan kan ons dit nie doen deur middel van ons kan in die wêreld byvoorbeeld sê ons is gedoop nie en dat dit nou 'n impak sal maak op mense nie. Of ons het die gawes van die Heilige Gees nie, of ons gaan elke Sondag kerk toe nie, of ons ken die Bybel uit ons koppe uit nie. Dis nie die goed wat impak maak op mense nie. Die goed wat impak maak op mense is hoe ons optree en hoe ons die werk hanteer wat oor ons pad gebring word. Dit is wat 'n impak maak op mense. Dit is wat mense laat oortuig dat dit goed en reg is om 'n Christen te wees as mense kan sien hoe eerlik ons optree, hoe waardig ons optree, hoe korrek ons optree in alles wat ons doen. En dan 'n interessante ding. Die Bybel gaan verder en as mens Psalm 119 lees, dan kry mense gevoel daarvan dat watter probleme ons ook al in die wêreld kry, watter swaar kry, watter onderdrukking, watter diskriminasie
ons ook al in die wereld kry, ons kan het op een eenvoudige manier hanteer. En wat is die eenvoudige manier? Die eenvoudige manier is net, vrienden, om een ethische leven te lei, om die rechte dinge te doen. Als je in die moeilijkheid is, hoe kom je daar uit? Door eerlijk te wees, door oprecht te wees, door rechtvaardig te wees. Als jy druk krijgt van iwers af, van boe af, van jou mense af, as mense jou probeer uitwerk, uit de bezigheid of uit de plekheid of uit jou werkheid, hoe oorwin jy dit? Weer eens, eerlijkheid, rechtvaardigheid, oprechtheid, openheid. Dis hoe een mens als Christen die leven hanteer. Als je wil vooruit gaan in die leven, als je wil rijk worden in die leven, als je succes wil maken, hoe krijg je dit raag? Eenvoudig. Eerlijkheid, rechtvaardigheid, betrouwbaarheid, openheid. Dus hoe ons als christenen leef. So vrienden, maak je saak waar ons is, wat ons doen, waar ons in die leven is nie. Die Heere Jesus vra van ons, dat ons radicaal eerlijk zal wees in ons leven. In die stukkie wat ons gelees het, is een groot constructiebedrijf, een groot taak, een groot werk, een groot bouwwerk van derduisende euro's gedoen sonder enige papierwerk, sonder een audit. So eerlijk was die constructiewerkers, die messelaars, die bouwers, terwijl hulle aan Godse tempel gewerk het. Dit mens kan amper sê, hulle het in die teenwoordigheid, in die huisgesin van God, het hulle die tempel reg gemaakt. En so eerlijk was hulle. En dit is wat die Heere Jesus van mij en jou vra, as sy kinders, waar ons ook al is, laat ons eerlijkheid, ons radikale eerlijkheid so uitstaan, dat mense daarvan kennis neem, dat hulle dit sal onthou, en dat hulle dit sal neerskryf, en dat mense 5,000-6,000 jaar later nog kan lees van eerlijke mense. Dit is ons kracht als christenen. Dit is hoe ons impact maak. Dit is hoe ons die wereld verander. Ongelukkig leef ons in een corrupte en oneerlijke wereld. En is het zo makkelijk soms om maar net in te val by die rest. Partykeer is ons net te moeg. Ons is oorspanne. Ons is in die moeilijkheid. Want ons moet kos op die tafel sit, ons moet ons rekeningen betaal, en ons is so gedruk, dat ons nie eers meer die energie het, om eerlijk te wees. En my gebed is, laat die Heere Jesus vir ons allemaal die kracht gee, die moed gee, die oortuiging gee, om radikaal eerlijk te wees, in ons werk, in ons optrede, soveel so, dat ons nie eers een audit verslag nodig het nie. Amen. Kom, laat ons bid. Ons Hemelse Vader, ons weet, het is so moeilik in die moderne wereld om eerlijk te wees, Here. Het is so makkelijk om te jok, om leens te vertel, om goed te verdoesel of toe te smeer. Here, dit is nie hoe ons in U koninkryk leef nie, dit is nie hoe ons in U huisgesin leef nie. Help ons as die kinders om radikaal eerlijk te wees. Ons bid het in Jesus naam. Amen.